Die Bybel het op rekord dat die Here ook gekom het as die woord van die Here na die voorvaders Abraham, Isak, Jakob. Ook het die woord van die Here gekom na Samuel, Elia, Jesaja, Jeremia, Esegiel, asook aan Elisa, Obadja, Hasiel, Jehu en baie ander tot op Johannes die Doper. In die Ou Testament en tot by Johannes die Doper verskyn die Here as die Woord, en dan sien Johannes die Doper die Woord wat vlees geword het. Vanaf die Woord se vleeswording in die man Jesus moet ons weet, die Woord het vlees geword. Johannes 1 vers 1 en vers 14. In die begin was die Woord, en die Woord was by God, en die Woord was God. En die Woord het vlees geword en het onder ons gewoon, en ons het sy heerlikheid aanskou, 'n heerlikheid soos van die enige geborene wat van die Vader kom, vol van genade en waarheid. Jesus Christus is die Woord in vlees.